Hi almal, dis Kobus Kreer. Dis die 7de Augustus 2025 en ek wil net graag hierdie getuienis gou vanoggend met julle kom deel. Die beplanning was vanoggend om werk toe te gaan en dit begin toe reën en ons besluit om toe om nie te gaan nie. En met die sit ek vanoggend in sommer net in stilte tyd hou en praat bietjie met die Heilige Gees en ek bid en die vrou wat by ons werk is toe ook al intussen gekom. En die volgende oomblik wys die Heilige Gees vir my dat daar is iets in hierdie vrou se kop. Nou, wat ek presies gesien het, gaan ek nie nou in detail ingaan nie. Maar gewoonlik as die Heilige Gees my so iets wys, dan is ek gehoorsaam. En dan gaan bid ek vir 'n persoon. Nou, dit het te doen met die gawes van die Gees van 1 Korintiërs 12 vers 8. Ek sal nog later 'n mooi video rondom dit maak. Maar in elk geval, ek gaan na haar toe en ek sê vir haar, hoor hierso, kan ek vir jou bid, want ek het al verskeie kere vir haar gebid. Sy's actually die persoon wat die Heilige Gees my eerste op bevryding laat doen het, so 3 en 'n half jaar terug. Toe God my kom vrymaak het, het sy gemanifesteer. En sy is altyd oop vir gebed en ek sê vir haar, sukkel jy nie met kopseere of pyn of wat gaan aan? En sy sê vir my ja, sy sukkel met pyn in die kop en sy het 'n verskriklike gejuk bo op haar kop. Ek sê vir haar, okay, nou maar kom ons bid. En toe ek vir haar begin bid, toe begin sy demonies manifesteer. Jy weet, ons mense het een plan. Ons beplan van dit wat ons gaan doen in die vleeslike, maar God het 'n ander plan van dit wat moet gebeur en van wie hy wil vrymaak en hoe hy jou wil gebruik. Die vraag is, luister jy en is jy gehoorsaam aan dit wat hy jou wys en erken jy God se stem? Dis natuurlik 'n video wat ek op 'n latere stadium ook gaan maak en bietjie my getuienisse gaan deel. Nou, vanoggend is net 'n eenvoudige voorbeeld hiervan. God beskerm nie net my en my gesin nie, maar hy beskerm ook hierdie vrou. En God wil hê dat my grondgebied moet skoon en rein en heilig wees. En dis hoekom God dit aan my openbaar, sodat ek weer instrument in God se hand kan wees om vir haar te bid sodat sy kan vrykom. En weet julle, ek het vir haar gebid en die Here het haar vrygemaak van daai demoniese magte en sy sê net vir my baie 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 dankie. Nou, ons dien 'n almagtige God. Is net amazing. God laat alles ten goeie meewerk. Ons moet dit glo. Ons weet dit. En as God vir jou is, sal hy uitkyk vir jou. Hy sal vir jou uitkyk. En hy sal jou help en vir jou wys wanneer die vyand probeer insneek van die kant af deur iemand of deur mense of deur 'n situasie, sodat ons beheer kan neem oor daardie situasie en dat ons die vyand se planne kan neutraliseer en rebuke in die naam van Jesus Christus. Nou ja, ek wil net dit met julle gedeel het. Dit was vir my nogal amazing geweest. En dit is net so lekker om 'n almagtige God te dien. Alle eer aan Koning Jesus ons Christus. Amen.